Ontdek die sin van die lewe is die vierde lewensveranderende waarheid wat professor van der Walt gee. Een geskenk het God vir jou gegee en niemand mag dit van jou wegvat nie. Jou lewe. God het hierdie lewe van jou in jou hande gesit en gesê, leef dit. Dit is jou verantwoordelikheid en niemand anders se nie. Sorg dat jy dit goed gebruik. Die groot vraag is, wat maak jy met jou geskenk van God? Hoe leef jy jou lewe? Het jy al die regte sin daarvan ontdek? Sou jy aan die einde van jou lewe kon terugkyk en sê dat alles die moeite werd was? Natuurlik kan 'n mens jou lewe op verskillende maniere leef. Een ding moet jy egter besef. Nie alles waaraan 'n mens jou lewe wy, is die moeite werd nie. Maar wat is? Nou, veral in die wysheidsboeke van die Bybel soos Prediker, Job, Spreuke en Jakobus, leer ons hoe God daaroor voel. As daar nie 'n vaste anker in jou lewe is, 'n doel waarin jy mik nie, word jou lewe soos 'n dobberende bootjie op die see van die lewe. Hy dobber, ja. Jy leef, maar jy is nie seker waarheen of waarom nie. Ons kan ons lewe byvoorbeeld aan aardse goed wy, soos baie mense vandag. Ons leef so as ons met elke besluit wat ons maak eers vra wat dit ons gaan kos. Gaan ons dan iets daaruit maak? Selfs as ons vriende kies, kyk ons eers waar hulle bly en hoe duur hulle kar is. Wel, die lewe het al vir ons gewys. Die duurste klere word vuil en skeur, karre roes en geld raak op. Dis nie permanent nie, sê die Bybel, oor en oor. Waarom dan alles jou lewe aan iets wy wat ook maar vergaan? Is dit regtig die moeite werd? 'n Ander moontlikheid is om vir status te leef, vir die erkenning van mense. Maar dis 'n harde pad om te loop, want as dinge begin skeefloop, kan niemand so vinnig hulle rug op jou draai as juis daardie mense wat jy so wou beïndruk nie. In elk geval, as jy eendag nie meer daardie belangrike posisie van jou het nie, vergeet hulle jou in elk geval vinniger as hulle dit vir jou neem om jou kantoor leeg te maak. Die vraag is, wil jy al jou krag wy aan iets wat in 'n oomblik kan verdwyn? Is dit die moeite werd om jou gesin, jou vrou, jou kinders, jouself af te skeep, sodat mense 'n rukkie vir jou kan hande klap? So kan 'n mens jou lewe aan baie dinge wy, maar jy moet jouself elke keer vra, is dit die moeite werd? Jy kan ook 'n lewe ontdek wat regtig die moeite werd is, 'n lewe saam met God. Dis nie 'n lewe wat gaan ophou nie. Dis permanent. Dit gaan vir altyd en ewig duur. Soos Prediker vir ons vertel, is dit 'n lewe wat jy maar voluit kan en moet geniet. God wil hê jy moet elke oomblik van die lewe 'n lied in jou hart hê. Dit wat jy doen, moet vir jou lekker wees, maar dan met een doelwit, om in die lewe met al die lekker daaraan steeds vir God te bly leef. Daarvoor hoef jy nie heeltyd in die kerk te sit nie. Nee, God se kerk is sy skepping daar buite. Daar moet jy alles wat hy vir ons gegee het om te geniet, voluit geniet, maar op so 'n manier dat dit ook vir God gelukkig en bly sal maak. As hy ook tevrede is met wat jy doen, is jy op die regte pad, dan leef jy jou lewe soos God dit beplan het. 'n Mens moet 'n anker of 'n doel vir jou lewe hê. Dit kan God wees of iets anders. Wat jou anker in die lewe is, sal jy ontdek as jy kyk waaraan jy jou tyd en energie wy. Maak seker, dit is die regte een. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wees U ons anker in die lewe, sodat ons nie ons tyd, ons energie, ons lewe mors op dinge wat nie hou nie en wat nie die moeite werd is nie. Help vir ons om dit te ontdek in Jesus se naam. Amen.